As daar een ding in my lewe is wat vir my altyd 'n besondere emosie is, en dan is om te kan praat oor die dinge van die Elohim. En die rede daarvoor is voor die hand liggend, want op 'n dag het hy die uitgesoektes van sy hand sy disippels aangemaan met die volgende woorde: Julle bedink nie die dinge van my Vader nie, maar die dinge van die mense. En dit is van hierdie punt af waar ons moet vertrek vandag. Ons moet met mekaar pad langs praat. En dit is elke dag sê ding in die ronde van die sypaadjie en die omgewing waar jy jouself hoorbaar maak, dat ons leef in die eindtyd. Nou maar pragtig. Dit is nou kosbaar dat jy so 'n aankondiging gemaak het, maar verstaan jy werklik wat jy besig is om te sê? As ons dan in die eindtyd lewe, dan beteken dit, en dit is 'n fase waarin ons self bevind, waarin alles tot 'n einde gaan kom. En as ons sê alles, dan bedoel ons alles. Want sy majesteit het gesê, van die opgerigte werke van die mense hande op hierdie planeet sal nie 2 stene op mekaar bly nie. Halleluja. En ons is in opgewondenheid daaroor, want wat voorspel dit? Dit voorspel die oprigting van die gevalle hut van Dawid. Dit voorspel dat al die pragtige dinge wat Vader vir ons in die skrifte gebind het vir 'n ewigheid lank, gaan in ons oog sigbaar word. Maar die grootste daarvan is dat ons deelnemers gaan word aan hierdie bouwerk. Ons gaan deel hê aan die aktiwiteite van die wederoprigting van al die wonderlikhede van sy majesteit wat hy in die begin bedoel het. En is daar nou iemand hier is wat nou nie lus het vir werk nie? Ek het vir jou baie goeie nuus. Sy majesteit gaan jou groot lus gee vir werk. Halleluja. Daar sê. So wat ons vir mekaar sê is, ons moet gaan kyk na die moment waarbinne ons gekom het, en daarom is hierdie onderwerp op die tema dan vanoggend is verstaan die verwarring. Verstaan die verwarring. Nou wanneer hierdie manne in Genesis 11 'n toring bou, en dan het ons almal gedink, hulle het daar 'n klomp bakstene moes maak en 'n klomp klei trap, en daar moes baie bouers wees wat 'n toring kan bou wat tot aan die hemel reik. Maar dit is nie wat hulle gebou het nie. Want 'n toring word vir ons omskryf in Spreuke 18, waarin hy sê die naam van die Elohim is 'n sterk toring, die regverdige vlug daarin en word beskud. Nou dink ons dadelik aan 'n toring, maar hy sê sy naam is 'n sterk toring. 'n Toring is 'n uitkyktoring, maar 'n toring is ook 'n beskutting. 'n Toring is ook 'n wegkruipplek. 'n Toring is ook 'n bergplek. Jy kan 'n toring in vele applikasies dan sien. Maar wanneer hy sê, hulle het 'n toring gebou wat tot aan die hemel reik, dan moet hy nou vanmôre verstaan, dat hierdie toring is niks anders as die koninkryk van die Satan nie. Want die Satan maak alle dinge gelyk. Hy is die God van eweredigheid, soos wat ons dit in Esegiel 28 verstaan. Nou hoekom sê ons dit so prontuit? Omdat sy majesteit sê in Amos 3:7 dat hy doen niks tensy hy sy raadsbesluit aangekondig het nie. Nou hierdie raadsbesluit sê vir ons, skree ten hemele, dit praat tot jou en tot my wat sê, die Satan is die gelykmaker. Dan lees jy in Genesis 11, daar het hulle nou almal een gesindheid en hulle het een taal en een bedoeling. Nou vra ek net vanmôre vir u, as jy na die toring kyk, wat op hierdie planeet gebou is, hierdie gesagstruktuur, hierdie stelsel, dan moet dit ooreenkom met Genesis 11, want hier het nou almal een gesindheid, en almal het nou een taal, en almal het een bedoeling.
Nou ons gaan nou praat oor die bedoeling wat hulle het. Verwerp die Elohim, want die stelsel van die Satan gaan nie eer gee aan sy majesteit nie. En dit is wat u so kosbaar maak. U het uit hierdie stelsel uitgebreek. U het uit hierdie toestand uit weggebreek. U het voetspore daarvan af getrap hiernatoe. Waarom? Omdat sy majesteit gesê, my skape ken sy stem. En dis die rede waarom u hier sit. U is nie bedoel om die stoel warm te sit nie. U is bedoel om Jesaja 43:21 spontaan en prakties uit te leef. Die volk wat ek vir my geformeer het, hulle sal my lof verkondig. Nou vra ek net vir u, waarmee is ons besig? Is ons nie in ekstase nie? Want hier gaan 'n groot verwarring kom. Hoekom? Want sy majesteit het neergedaal na die stelsel. En die eerste ding wat hy gedoen het is, hy het verwarring gebring. En nou is het spot gedryf. Die ou vra hamer, en dan kry hy 'n troffel. En toe gaan die verwarring nog dieper. Hulle kan nie meer met mekaar kommunikeer nie. En so het Vader die verwarring geïntensifiseer, soveel so, dat hulle mekaar glad nie meer kon hoor nie. En kan iemand nou net vir my sê, wat het van die stelsel geword? As hy mikke toe. Dink. Nou wat laat jy dink? Hierdie een gaan nie ook mikke toe gaan nie. Hoekom? Want Vader het verwarring hier ingebring. Of sien jy dit nie? Maar ons moet die verwarring kan ken binne in hierdie situasie. Nou, jy moet verstaan dat wanneer Messia Jerusalem betree, dan loop hy nie in die dorp rond nie. Hy loop in 'n plek in wat beleer is. En hierdie plek is beleer met alles wat niks met hom te maak het nie. Hulle die stad beleer. Hulle het die gedagtes beleer. Hulle die ou mense se oë beleer. Hulle die harte van die opkomende geslagte beleer. Hulle die hele volk beleer. Wat praat van wie? Ek praat van die wat Messias soms so in 'n rympie agter mekaar sê. Hy sê in Matteus 23:15, wie is julle? En dan gaan hy so, skrifgeleerdes, fariseërs, skynheiliges. Hy vat hom so in 'n netedoppie. Hy sê, wie is julle? Wie is julle? Hoekom sê hy so? Hoekom sê hy? Want julle trek rond oor land om een bekeerling te maak, en dan maak julle 'n kind van die hel 2 maal erger as julle self. Wat is dit? Anders as 'n reuse verwarring. Die hele plek hier buite is nie met die Elohim besig nie. Ek daag hier vanmôre om vir my te wys dat ek verkeerd is. Nie een enkele plek in gaan Suid-Afrika is in ritme met die wil van die Elohim nie. Ek gaan dit vir u wys vanmôre in deernis, maar waaragtig met 'n passie. Kom ons kyk net 'n bietjie. Wanneer hy hier die beleerde toestand betree, dan identifiseer hy die toestand. Hy sê hier binne, die wat aandadig is vir hierdie ding wat hier bestaan, is die skrifgeleerdes en die fariseërs, maar hulle albei saam het ek net een naam voor, skynheiliges. Hulle is nie met my besig nie. Nou is dit so dat ons in die tyd waarin ons lewe, spontaan dit kan herhaal. Waaragtig, u majesteit, al hierdie groot teoloë en doktorale professors en alles wat daarmee saamgaan, is nie met u besig nie. En dis waar het eindig. Maar die volgende wat bykom, prys u naam dat u met ons bemoeienis gemaak het. Halleluja. En dit maak het so spesiaal, dit is so kosbaar. So jy moet die verwarring kan ken in die bedoeling van Vader. Wanneer hy verwarring skep, is hy eintlik besig om jou uit die verwarring te begelei. Hy het dit nog nooit anders gedoen nie. Nou kom ons kyk 'n bietjie wat gebeur in die tyd. Die mens paradeer hier buite. En hulle bied alles aan wat in stryd is met Elohim. Kom. Alles wat hier buite gebeur, word aangebied in stryd met dit wat sy majesteit geproklameer het. En dit het 'n gewoonte lewe geword. Dit is 'n soort van 'n
gemaklike of 'n gemaksone geword. Ons almal kuier rond binne in hierdie plek. En binne in hierdie plek is 'n groot verwarring besig om te groei. Of sien jy dit nie? Ons was nou Saterdag aand nie by Winnie se begrafnis nie, want ons het 'n vleisie gebraai. Jy moet verstaan dat die plek is in 'n verwoesting. Totaal. En hoe het hy in die verwoestende toestand aangekom, anders as deur verwarring? Nou wat jy nou dit aan? Ek vra vir jou kruiwa, en jy bring vir my 'n melktert. Ek meen ons gaan mekaar lekker verkeerd verstaan binne in hierdie oomblik. En ek gaan vir jou 'n paar woorde gooi wat jy ook nie verstaan nie. Want as ek jou klaar met die kruie woorde gegooi het, gaan jy vir my sê, los my budgie uit. Want jy hoor nie wat ek sê nie. Jy sien, die ding hier buite is juis in 'n verwarring gebring, omdat sy majesteit is besig om die regverdiges uit die verwarring te begelei. Halleluja. En dit is die kosbaarheid wat hier is. Maar hierdie ouens wat hier buite paradeer en alles aanbied wat in stryd is met die Elohim, gebruik sy woord daarvoor. Want jy kan gaan lees in Handelinge 10:34, is Petrus stom verbaas, en soms so aan die adres van baie wat hier buite is. Petrus was 'n man wat in die wet was. Hy was besny. Hy het die Sabbat gehou. Hy was in plek gewees. En toe het Vader hom bietjie na Cornelius toe gestuur. Maar Cornelius is nie daar nie. Hy is nie by die wet nie. Hy is nie by die besnydenis nie. Hy is nie by die Sabbat nie. Hy is 'n heiden in alle opsigte. En Petrus sê hy is onrein, want ek gesels nie met hom nie. En toe het Vader vir hom die laken beduie. En uiteindelik het hy begin verstaan dat wat Vader rein geskaap het, mag hy nie onrein ag nie. En dit is my punt wat ek wil maak, want jy moet verstaan. Vader het nie een enkele siel wat aan hom behoort onrein geskaap het. Dis 'n leuen. Die Satan het u belieg. U is nie onrein geskaap nie. Maar ons moet ons nie besig hou met onrein dinge dan nie. Want as jy 'n rein siel is, as jy 'n rein en 'n rein dogter van die Elohim is, wie die dag as jy jou dan besig hou met dinge wat onrein is, want dit pas nie by die reinheid waartoe jy geskaap is en waartoe jy behoort nie. So as die plek in onreinheid is, moet jy dit aansê, jy moet dit aanspreek, jy moet dit identifiseer, dit is 'n onreinheid wat hier buite is. Maar prys die naam dat jy my oë oop gemaak het, dat my ore oop is, en dat ek kan sien, en dat ek kan hoor, die dik massa onreinheid, wat hier binne hierdie godsdienstige plek opgerig is, wat in stryd is met u wil en u autoriteit. Nou ons sê, ken die verwarring. Petrus sê uiteindelik, waarlik ek kan nou sien, Handelinge 10:34, waarlik ek sien nou, dat u is nie 'n aannemer van die persoon nie. Yes, sê die ding hier buite, dis die teks wat ons moet gebruik. Nou word almal ingebring, want sy majesteit is nie 'n aannemer van die persoon nie. Is dit nie verstommend nie? Is dit nie 'n massiewe verwarring nie? Want dit het niks daarmee te maak nie. Maar geliefdes, net om seker te maak dat die agterdog nie sal groei nie, toe bou hulle 'n paar altare hierop. En ek wil u vat na Handelinge 17, en dit is Paulus wat nou daar rondgaan. Hy gaan deur hierdie plek in Athene, is die ding se naam, en hy sê, ek het so 'n bietjie deur julle dorp geloop, en ek kan sien, wragtig, julle is 'n godsdienstige stad. Julle is in vele opsigte godsdienstig. Dis 'n pleintjie, is dit nie? Ek dink die man het baie goed gevoel oor hierdie ouetjie wat hier instap en sê, julle is 'n godsdienstige stad. Hy sê, maar ek het daar 'n altaar by julle gekry. En in hierdie altaar het 'n plaatjie op. En op die plaatjie staan geskrywe, aan die onbekende God.
Jy sien geliefde, ons is presies by dieselfde plek, want hier is baie altare gebou, en hier is baie godsdienste in hierdie plek, en almal is in vrede, en in liefde, en almal is binne in hierdie harmonie van die Almagtige, is nie die aannemer van die persoon nie, hulle is binne in hierdie plek. Wat 'n massiewe verwarring. Of sou jy sê, dis 'n orde. Hierdie is 'n verwarring. Maar Paulus loop hier rond vandag hier in Pretoria, en hy sê, ek kan sien jy in vele opsigte 'n godsdienstige stad. Maar ek het gesien julle het 'n altaar daar. Maar julle weet van die God van daardie altaar niks. En hier kom my storie. Hy het 'n seentjie gehuur met 'n skoolklok. Weet jy hoe lyk 'n skoolklok? 'n Skoolklok. Hy betaal hom R10. Baie geld daai tyd. R10. Hy sê vir die seentjie, staan hier by die altaar en dan lei jy die klok hier so. Moenie vra antwoord nie. Sê net ek het gesê, jy moet die klok lei. Ek weet dit staan nie in jou Bybel nie, maar dit is my storie. Want my koning is my passie. En jy moet sien hoe doen hy. En die seentjie lei die klok. En daar hou 'n ou stil met sy kameel. Hy sê, hoekom lei jy die klok? Hy sê nee, daai oom wat sê 12 uur, gaan hy iets sê oor die altaar. Ok, ek sal so 'n bietjie wag. En toe stop die kamele en die mense, hoekom lei die klok? Nee, die ou wat daar onder die boom sit, gaan 12 uur iets sê oor hierdie altaar. Maar ons ken die altaar, ons ry baie vir, loop baie vir, hy is 'n onbekende God. Hy sê juis, hy gaan oor die God van hierdie altaar praat. En toe bondel Athene saam. En toe praat. Paulus praat. En vanuit die verwarring val die woorde van die Elohim. En toe kom 'n stad tot bekering. Hoekom? Want nou praat hulle nie meer vanuit verwarring nie. Hulle praat nou oor hierdie een wat al die debatte oor die planeet kort knip. In Johannes 14 sê, ek is die weg en die waarheid en die ewige lewe. Hy knip al die argumente en al die debatte op die planeet kort met daardie sinnetjie. En dit is die plek waar jy en ek aanbid. Dit is die plek waar jy en ek lofprys. Dis jy en ek wat mekaar aangryp binne in Johannes 14 sê, want ons verstaan vandag, ons is nie in verwarring nie. Nie een van u wat vanmôre hier na toe gekom het in verwarring nie aangekom nie. U weet u is hier omdat hy is die weg en die waarheid en die ewige lewe. Halleluja. Wat meer wil ons hê? Prys sy naam dat ons nie in verwarring is nie. Ons sing nie in verwarring nie. Ons bid nie in verwarring nie. Ons het mekaar nie lief in verwarring nie. Hoekom? Want hy is die weg en die waarheid en die ewige lewe. Geen argument verder nie. Hoekom is ons so passievol daaroor? Wat is die passie? Die passie is dat ons sit nog steeds hier. En daar is sekere dinge in ons lewe wat vir ons pla, daar is sekere goedjies wat ons nie al die antwoorde voor het nie, daar is sekere blydskapsmomente wat ons voel wat 'n bietjie taan, hy's nie heeltemal so blink as wat ek hom wou gehad het nie, daar sit by jou nog steeds 'n groot afwagting, hoekom kan dit nie volmaak in my lewe wees nie, waarom is ek nie op die voorvoet nie, hoekom is ek nie jubelend nie, hoekom hang die blydskap nie soos 'n koninklike kleed om my nie, daar is goedjies by jou en moenie vir my daar sit en kyk, nie, jy lieg mos nou vir jouself, jy is mos daarmee besig, jy is mos nie waardig genoeg nie, jy lei mos aan hierdie verwerping, jy lei aan al hierdie kompleksiteite, wat hierdie verwarring doelbewus in jou gemoed opgebou het, maar jy moet met my begin saamstem, dat Yeshua het daar gepraat, ek is die weg en die waarheid en die ewige lewe, en as enige iemand aan my ore praat, dan sê ek van kry jou ry, ek luister nie na jou nie.
En dis die plek waar jy en ek moet by aankom. Ons moet klaar kry met hierdie besigheid wat hulle om ons gehang het. Hulle het 'n verslaanheid om jou gehang. Hulle het 'n dofheid om jou gehang. Hulle het jou gebede, prewel, soepat gebed gemaak. Jy moet ophou om die Elohim te gaan soepat op jou knieë. Gaan 'n bietjie 'n slag en loof hom. Word 'n bietjie aktief in jou gebed. Ek loof U vir die dag. Ek loof dat hierdie planeet sal erken. Ek loof U dat elke oog sal sien en elke knie sal buig. En elke tong sal bely dat U die Elohim is. Halleluja! Maak jou 'n gebedlewe 'n vreugdeplek, 'n omgeeplek, 'n jubelplek. Ek dink Vader is so moeg vir al hierdie boemelaars gebede wat hier gebid word. Dink hy baie moeg. Verstaan hulle nie, ek is die weg en die waarheid en die ewige lewe nie. Verstaan hulle dit? Wil iemand nie net vir hulle dit loop sê nie? Nou ek sê dit vandag vir u. Geliefdes, ons moet wandelende, jubelende getuies wees wat uitbundig is oor wat? Oor die weg en die waarheid en die ewige lewe. Prys hom! Halleluja. Ja. Nou, hoor bietjie wat? Hoor bietjie. Johannes die Doper is toch 'n man wat geprofeteer is. Nie waar nie? Ja. Hy is 'n man wat vooruitgestuur is om wat? Om die weg te berei. Die weg van Messia gelyk te maak. Let reg. Wat 'n wonderlike taak. Wat 'n wonderlike taak is dit nie? Net om by die bewustheid te kan wees. In hierdie hele plek word ek uitgekies om voor Messia uit te gaan en sy weg vir hom gelyk te maak. Nou vra ek vandag vir u. Is u bewus daarvan dat binne in hierdie land u almal Johannese is? Hoekom het Vader aan die punt van jou hart kom raak? Hoekom het hy jou verstand vernuwe? Hoekom het hy hierdie vuur in jou oog glad brand? Hoekom het hy jou lip glad gemaak oor hom, oor sy grootheid en sy majesteit, anders as om die weg voor te berei, om die weg gelyk te maak? Verstaan jy dit nie? Nou as jy vanmôre hiernatoe gekom het met 'n lidmaat mentaliteit, dan is baie teleurgestel, want jy mag nie 'n lidmaat wees van 'n ding nie. U moet 'n seun en 'n dogter wees van die lewende Elohim, wat die weg en die waarheid en die ewige lewe is. Halleluja. Einde van die storie. Maar waarom sê ek vanmôre vir u so? Waarom sê ek so? Ek sê vir u, verwarring kan u pootjie. Verwarring kan u spoed breek. Verwarring in jou hart oor wie hy is, kan jou maak ophou om te ywer in die wingerd. En waar kry ek dit? Ek sien hier dieselfde man in Matteus 11 vers 3. En dit is Johannes. Dis Johannes die geliefdes, die weet hierdie is vir my 'n verskriklike emosionele oomblik. Hierdie man weet hy's gekies. Die twee susters kom by mekaar terwyl Messia en hy nog in die baarmoeder is. En wanneer hulle by mekaar kom, toe hierdie twee boepensies aan mekaar raak, toe spring Johannes op. Hy spring op oor wat? Hy spring op oor die heerlikheid wat net hier langsaan is. Halleluja. Hierdie man, vol van hierdie bewustheid, vol van hierdie heerlikheid. Herodes sluit hom toe. En dan kyk hy deur die tralies. En dan vra hy vir sy disippels, asseblief, ek is in 'n verskriklike verwarring hier. Herodes is magtig, sy priesterdom is magtig. Kyk die glorie, kyk hoe groot is hulle, kyk hoe wonderlik is, ek is in 'n verwarring. Gaan vra vir hom, is u die Messia wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? Kan u nie vir 'n oomblik dink hoe groot was die verwarring binne in Johannes se hart?
Mag ek vandag vir u sê, Johannes was verkeerd. Verwarring was nie reg nie. Maar Johannes was verkeerd. Hy moes nooit toegelaat het dat verwarring aan sy hart kom raak het. Hy moes vanuit die tralies gegil het. Hy het die weg en die waarheid en die ewige lewe. Maar hy het dit gedoen, en hoekom is dit in die skrifte vir ons opgeneem? Want dit spreek tot u en ek vanmôre. Daar is baie kere wat u in opstaan, en u na die koerant kyk, na hierdie ewige pot nonsens van die nuus luister, wat u sê, werklik, ek is so verward, hier is nie 'n toekoms in hierdie land nie, hier is nie 'n toekoms vir my kinders nie, hier gaan niks van hierdie plek oorbly nie. U weet, dis die retoriek daar buite. Maar dit is verwarring wat praat. Maar prys sy naam vir die broers en susters wat in hierdie tyd al hulle twak los en net platvoet op hulle sool loop staan en sê, u is die weg en u is die waarheid en u is die ewige lewe. Dis hulle wat gaan maak dat hy van die troon gaan af opstaan. Dit is terwille van hulle wat hy hierdie plek gaan skat. Halleluja. Kan ek 'n applaus kry vir die koning? Waarom sou u dan dink ons behoort nie passievol te wees in die tyd waarin ons lewe nie? Waarom? Hoekom loer ons deur die tralies? Verwarring het ons gevange geneem. Verwarring dek die tafel. Verwarring beheer die hele besigheid. Verwarring. Maar jy moet die verwarring kan ken. Dit is nie ons Vader nie. Hoekom nie? Van die soveelste keer. Want dit is nie die weg nie. Dit is nie die waarheid nie. En dit is nie die ewige lewe nie. Nou, as jy saam met my uitbundig kan wees, daaroor sal ek baie bly wees. En as jy wil hê ek met 'n blommetjie in jou hare kom sit daaroor, sê net so, dan kom doen ek dit ook. Maar in God se naam begin om saam te sê, hy is die weg en die waarheid en die ewige lewe. En niks gaan dit verander nie. Amen. Jy sien, Messia verklaar dat die koninkryk naby gekom het. Kan jy dit nou glo? Messia staan binne in hierdie plek wat beleer is. Tussen die skynheiliges en tussen die skrifgeleerdes en die fariseërs en nog baie van die wat sê, kan daar iets goeds van Nasaret hier aankom? Kan daar iets goed uit Nasaret uitkom? Hy het nie 'n koninklike kleed aangehad nie, hy het nie 'n scepter by hom gehad nie, maar ek sê vanmôre vir jou, hy was die weg en die waarheid en die ewige lewe. Hy stap daarin as dit, as niks anders nie. Hy het in jou lewe ingestap as dit. Hy het in my lewe ingestap as die weg en die waarheid en die ewige lewe. Ek besaak dit vir niks en vir niemand langs die pad nie. En as ek deur die tronktralies roer, gaan ek nog steeds dieselfde ding sê. Ek loer deur hierdie tralie en ek bulder hier na buite toe wie hy is. Dan vra ek vanmôre vir u. Het die koninkryk in hierdie tyd naby gekom? Kom praat. Sê net vanmôre vir my, het die koninkryk oor kan die riviere van Kus in die boervolkie naby gekom? Natuurlijk het hy naby gekom, want al hoe meer kom die getuies op, dat hy is die weg en die waarheid en die ewige lewe. En as hy naby is die koninkryk naby. Hoekom? Want hy is die koning van die koninkryk. Halleluja. Ek het gedink, hy gaan op hierdie stadium 'n fees hou in die plek. Nou lyk hy soos 'n professor wat 'n insek ondersoek. Geliefdes, ek pleit by dat die oorgaan en die blydskap wat oorwinning bring. Dit is wat ek voorwag. Ek wag dat u in hierdie blydskap ingaan wat net oorwinning kan bring. Nou vra ek vir u,
Hierdie een wat die weg en die waarheid en die ewige lewe is, het hy gesê, hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin, het hy. Nou, hoekom lyk hy soos 'n ongeluk wat 'n plek soek om te gebeur? Wat is die probleem dat ons nie in hierdie volmaakte blydskap kan oorgaan nie? Hoekom nie? Hoekom dra ons die las van verwarring? Waarom is sy majesteit nie die lied van my lip nie? Die blink van my oog nie? Om wat rede nie? Ons hou ons so besig met 'n klomp twak. Hulle verwag 'n aardse koninkryk. En toe skud hy hulle 'n bietjie op. Hy sê in Lukas 17:21, en hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar, want die koninkryk kom nie met sigbare tekens nie. Oeps, nou is ons nie moeilikheid. Ons wil daarom 'n koninkryk kan sien, man. Ons wil kan sien, dis nou hy daar nie. Maar Messia gooi so 'n bietjie water op ons optimisme, en dan sê hy, maar hierdie koninkryk kom nie met sigbare tekens nie. Hy het nie nodig om met sigbare tekens te kom nie, want die koninkryk brand vanmôre in jou hart, man. Die koninkryk sit daar binne. Hy wag om buite toe te kom. Hy wag om opgerig te word. Hy wag dat ons getuienis daarvoor kan lewer. Die koninkryk is ons in. Ons is in hom gebou, ons is vir hom gebou. Met ander woorde, die koninkryk, geliefdes, ons is gebou vir die koninkryk. Dit beteken, daardie koninkryk is reeds in ons. Nou waarvoor wag hy? Vir hierdie aankondiging. U is die weg, u is die waarheid, en u is die ewige lewe. Nou kom ek by die punt wat ek wil maak. Ek dink, ons is net so verward, soos wat Johannes destyds was, en ons het nodig om vir mekaar te seën, ons het nodig om mekaar vanmôre so 'n bietjie te ondersteun, te dra, te koester, en ons het met mekaar praat oor hoekom kyk ons die natuur van Elohim mis. Hoekom sien ons nie sy natuur nie? Kom ek wys vir julle wat ek wil sê. Ek sê vir u dat die profesie sê 3000 jaar gelede dat sy majesteit gaan 'n klein volkie hier plant. En u ken dit so goed. Dankie daarvoor. Maar u weet nie wat is sy eintlike bedoeling nie. Want die plek se verwardheid hier buite het die blydskap daaroor so 'n bietjie dof gemaak. Maar kom ek vertel net vanmôre vir as ek mag. En as die wêreld nie hiervan hou nie, ek het 'n veer, ek voel regtig vrede vir hierdie wêreld. Die Elohim se woord sal ewig bly staan. Het jy al die liedjie met ons saam gesing? Ek sien in my gees die glorie en die almag van Elohim, het u? En sy woord sal ewig bly staan. Nou hier is hy. Ons kyk die natuur van die Elohim mis. Hoekom? Want sy natuur het gewil dat 'n raasbesluit moet wees, dat hier oor kan die rivier van Kus sal 'n klein volkie kom sit wat by sy naam sal skuilings soek. Daar sê, is dit nie kosbaar nie. Dis die natuur van die Elohim. Maar hy het ook iets anders geweet. Hy het gesê, hierdie wat ek so met my hand uitsoek, die koninkryk is binne in hulle. Dit beteken, wanneer hierdie volkie, hierdie gemeente word, dan word hulle wat? Koninkryk. Hoekom? Want die potensiaal om koninkryk te word, is reeds in hulle. Kan jy nou verstaan, hoekom is die Satan dan so verwoede by? Want hy mag nie hierdie koninkryk laat sigbaar word nie. En die enigste manier om dit te verhinder, is om jou en my in verwardheid te bring. En daarom spreek ek vanmôre vreesloos uit. Die groepe in hierdie land, en spesifiek die Israel groepe, mis die natuur van die Elohim. Hy bedoel, ons moet hier 'n gemeente wees. Ons moet hierdie aanbidders wees, waarvan Johannes 4:29 as ek dit reg het, waaroor hy sê, en sy majesteit soek ook hierdie Adamiete, wat hom in gees en in waarheid aanbid. Hy sê vir hierdie vrou, kyk daar kom daar, wat jy nie na hierdie berg toe sal gaan nie, en jy sal ook nie na Jerusalem toe gaan nie, maar jy sal vanuit die koninkryk, wat in jou is, sal jy my aanbid, in gees en in waarheid. Nou geliefdes,
Hoekom sukkel ons so om Vader se natuur te verstaan? Die koninkryk is die Elohim orde. Die koninkryk is die Elohim orde wat binne in ons siel en binne in ons hart gebore word. Nou as dit nie so is nie, sê jy nou net vir my vanmôre, hoekom het jy jou ou kerkie gelos? Hoekom het jy jou kan wyn gelos? Hoekom het jy jou joppie daar in Saldanha Baai waar jy die matrose geleer vloek het gelos? Hoekom het jy dit gedoen? Hoekom het jy dit gedoen? Want die orde van die Elohim wat in die koninkryk is, wat in ons is, kom na die oppervlak. Wat is die probleem? Hoekom kan hy nie die lofprysing daarvoor ontvang nie? Hoekom wil ons besig hou met 'n klomp goed wat niks met sy natuur uit te waai het nie? Die koninkryk is die Elohim orde in die harte van die wat aan hom behoort, aan niemand anders nie. Nou salig onbewus van Elohim se natuur is die kerk aangebied as die koninkryk. Maar daar's baie kerke, in Suid-Afrika 3000. Verskillende. Is dit verwarring? O, Matteus 12:25 sê, 'n koninkryk of 'n huis wat in homself verdeeld is gedoem om vernietig te word. Hoe lyk die plek? Lekker mikke toe, nee, vorder. Hoekom? Die Elohim het so gesê. Hoekom het hy so gesê? En julle verdeel my koninkryk. Julle verdeel my koninkryk. En dit wat julle bou, gaan ek vernietig. Dit gaan nie regop bly nie. En u kan nou maar daarvan 'n groot storie maak, daar buite, maar ek sê nou vir u, verwarring bring verdeeldheid. En verdeeldheid doen wat? Afskeiding. En afskeiding doen wat? Haat, tweedrag, twis, partyskap, moord, jaloesie, neidigheid. Dis wat heers. Of wil u vir my sê, dis die vrug van die Gees? Maar dit bestaan, dis 'n werklikheid. Dit beteken, ons moet opnuut vanmôre tot mekaar se harte kan praat. Messia is die weg en die waarheid en die ewige lewe. Dit wat ons so pas, as 'n rympie opgesê het, pas nie binne in sy natuur nie. Dis nie wie hy is nie. Maar as ons dan hierdie waagmoed het om te sê dat sy majesteit het ons geskape na sy beeld en na sy gelykenis, dan sê hy eintlik vir ons, ek het julle natuur geskape, maar die natuur wat julle hier demonstreer, hierdie natuur waarbinne julle funksioneer, is nie my natuur nie. Wat sê ons dan vir mekaar, geliefdes? Nou, hoor 'n bietjie. Die volk het idees aanbid. Ek wil dit graag vanmôre vir u sê. Die volk hier buite aanbid idees. Hulle aanbid nie binne die natuur van sy majesteit nie. En die NG Kerk 'n idee gehad. Ja. En die hervormers, hulle het ook 'n idee gehad. En die doppers, hulle reken hulle 'n briljante idee gehad. En die apostolies en die 3000 ander het almal 'n idee gehad. Maar ek sê dit met respek en deernis teenoor die mensies wat nog daar is. Hierdie stelsel het die verwardheid ingebou. En die geslagte het binne in die verwardheid grootgebring. Om wat te doen? Om die koninkryk bestel te staan, wat anders? Of wil jy nou met my saamstem vanmôre, as ons nie hierdie verwarring in boerland gehad het nie, hoe sou hierdie volkie ten aanskoue van die wêreld gewees het? Kan jy sien hoe angstig was die Satan om die kosbares van my Vader in 'n verwarring te organiseer? En hulle haat mekaar, hulle is jaloers op mekaar, hulle is neidig. Maar ek weet waarvan ek praat, ek het in die NG Kerk groot geword.
En my lekkerste maatjies wat ek wou speel, was wederdopers, en was apostolies, en my pa het my 'n pak slaag gegee, omdat ek in die geheim by hulle gaan loop speel het. Maar dit is nie hy nie. Die stelsel wou hulle vervreem. Hulle wou nie hê ons moet insmelt nie. Hulle wou nie hê ons moet bekend staan as die klein volkie oor kan die riviere van kus nie. En nou die tyd al amper uitgeloop. En dan hou ons elke Sondag 'n erediens. En partymal is my hart seer. Opgewonde oor my broers en susters. Maar my hart is seer. Omdat die gemeentes nie 'n demonstrasie word van die natuur van Elohim. Is dit 'n beskuldiging? Nee. Is 'n verlange. Is 'n baie diep verlange. Hoor wat sê Messia sê in Johannes 4:22 vir hierdie Samaritaanse vrou, en onthou sy was nie 'n Samaritaan nie, sy het net in Samaria gebly. Sy is ook 'n dogter van Jakob, maar hoor nou mooi. Hoor mooi, wat sê hy vir haar? Hy sê, vrou, maar so mooi. Vrou, julle aanbid wat julle nie weet nie. Julle aanbid wat julle nie weet nie. Ons aanbid wat ons weet. Wie is ons? Die wat weet, hy is weg en die waarheid en die ewige lewe. Ons weet wat ons aanbid. En ons ruil dit vir niks. Maar kyk nou mooi. Sê en aardigheid sê van die saligheid is uit die Judeërs. Dit is nie die Judeërs wat die saligheid is nie. Hy kom daarvandaan. Hy is die saligheid. Hy sê vir hulle. En dan sê hy, julle gaan nie meer van mekaar sê, kom trek na daai berg nie. Of kom trek jy af Jerusalem te gaan bid nie. Is dit net hier so? Hoekom? Want die koninkryk is in julle. Net hier. En as ons so bondel onder 'n dak soos hierdie, dan weet ek weet, die koninkryk sit hier. Halleluja. Hy sit hier. Hy log nie mooi afgestof nie. En so 'n paar dingetjies. As 'n bietjie later, so 'n bietjie polyfilm moet opsit en bietjie mooi maak. Maar die koninkryk sit hier. Geliefdes, hoor net vanmôre my hart asseblief. Hoor net. Moenie so wegbeweeg nie. Ek voel, jy wil dit nie aanneem nie, want dit voel vir u vreemd. Asseblief, begin net jouself voel. Ek is hier, omdat die koninkryk in my is. Halleluja. Daar is hy. Daar is hy. Johannes 4:23. Dis nou net 'n teksversie later, hy sê, daar kom 'n uur en dis nou. Dis vir baie interessant. Messia sê, daar kom 'n uur en dis nou, maar dis al 2000 jaar terug. Kom maar, dis nie by my nie. 2000 jaar terug sê hy vir die Samaritaanse vrou, kyk, daar kom 'n uur en dit is nou. Nou. Dat julle, wat sal doen? Wanneer die ware aanbidders die Elohim in gees en waarheid sal aanbid. Die klein volkie oor kan die riviere van kus is hiervoor gekies. Hy noem hulle my aanbidders, dat hy nie so gesê, maar hy het 2000 jaar terug al vir die vrou by die put gesit, geloop sê, wat Jakob gegrawe het. Hy sê vir hierdie vrou, daar kom 'n uur, en dis nou. En dat my ware aanbidder my in gees en in waarheid sal aanbid. Nou sê die profeet Jesaja, julle moet wakker word, die Elohim is besig met 'n klein volkie. Hy is besig om hierdie volkie op te wek. Hy is besig om hierdie volkie in lyn te plaas. Hy is besig om hierdie volkie in die baarmoeder van tyd te laat groei. Sy gaan
gebore word. Sy gaan opstaan. Sy gaan 'n gemeente wees. Sy gaan ware aanbidders wees tot eer en verheerliking van die Elohim. En dan kom die brood by, want hy is die brood van die ewige lewe. En die ware aanbidders sal hiervandaan af gaan en hulle sal die volk gaan bedien uit die hart en uit die natuur van die Elohim. En hierdie volk sal bekering ervaar oor die lengte en die breedte van hierdie planeet tot eer van sy kosbare naam. Nou wat? Ja, maar my tande is nie als in lyn nie. En my oë sit dalk 'n bietjie te naby aan mekaar. En ek het nie die regte lengte nie. En ek is nie juis 'n skildery nie. En ek loop so 'n bietjie krippel ook. En ek kan nie lekker praat nie. En daarbij is ek nog bang ook. Dis 'n Moses syndroom wat jy aanlei. Die Elohim sê, ek sal voor jou uitgaan. Halleluja. En ek sal met jou wees. Ek, wat die weg en die waarheid en die ewige lewe is, ek sal met jou wees tot aan die volleinding. Oor kan hier 'n vere van kus vandaan sal my Aanbidders uitgesoekte gemeente, nie verstrooi nie. Hy het dit aangekondig as 'n raadsbesluit. Sy raadsbesluit is nooit verstrooid nie. Sy raadsbesluit is eg, dis finaal. Oor kan die riviere van kus vandaan sal my uitgesoekte eklesia, my gemeente, my aanbidders wat my in gees en waarheid aanbid, my offer bring. Wat is sy offer? Die brood van die lewe. Wat anders het hy dan gedink? En dis op hierdie punt wat ek wil afsluit, ek wil vanmôre vir u vra, is ons besig om mekaar te bedien met die brood van die lewe? En as ons dit nie doen nie, dan is ons mos in stryd met die koninkryk wat in ons is. Waarom kan ons nie vanuit hierdie koninkryk die soete woorde laat val van hom wat ons tot hier gebring het, en wat ons nie hier gaan los nie, maar wat ons gaan deurvat na die volleinding? Waarom nie? Waarom kan ons mekaar nie bedien nie? Waarom kan ons mekaar hande oplei nie? Waarom kan ons mekaar nie bemoedig nie? Waarom kan ons nie na mekaar te loop en sê, word wakker? Die goed wat jy doen is in stryd met die koninkryk wat in jou is. Hoekom het Messias dit gesê? Het hy ooit gelieg? Het sê 'n mens dat hy sal lieg. Maar dan sit ons vanmôre waar, dan sit elkeenetjie wat hier sit vanmôre wat vir my sit en kyk. Dankie dat ek saam met u kan sit. Maar u moet nou hoor wat sê ek vanmôre vir u. U sit daar en elkeen van u het daardie deel van die koninkryk in jou binnekant. Dit hom hiernatoe aangedra. Dit was die Elohim se bedoeling en dit is wat hier gebore moet word. Die koninkryk van Messia moet in hierdie plek sigbaar word tot eer van sy kosbare naam. Halleluja. Was ons goeie NGO's. Ja. Baie goeie. Getrou man. Reg. En al die ander, was hulle almal getrou. Ja, hulle was getrou. Hulle was reg getrou. Weet jy hoekom? Want die verwarring waarmee hulle besaai is, hulle het gedink, hulle is besig met Vader. Hulle het reg, hulle dink nou nog so. Hulle is nie die skande nie. Hulle is die kleintjies wat aan my Vader behoort, wat gestruikel is. Hulle is omgestap, hulle is belieg, hulle is op verkeerde weë gelei, weg van sy bedoeling af. Maar hulle het nie kop gehou, hulle het nie die natuur van die Elohim reg verstaan nie. Dis die natuur van sy majesteit, wat elkeen van u wat vanmôre hier sit in my oë kyk, hier naartoe gebring het. Sy hand het hier naartoe gebring. En wat sê ons daarvan? Halleluja. Ja, prys hom. Prys hom, ek huil het nie in vir niks op hierdie planeet nie. Ai geliefdes, ek moet klaarmaak en dit is toch so jammer. Ek hou daarvan om so 'n bietjie
'n lang sessie te hê. Maar ons moet kyk na ware aanbidding en gaan hom kort nip, want die tyd het op my uitgeloop. Hoor 'n bietjie hoe mooi sê hy. En nou kan jy die Bybel oopmaak by Matteus 5. En ons gaan so 'n bietjie met mekaar lees van die 3de versie af. En dan maak ons klaar. Luister nou gou. Hoe mooi sê hy, Matteus 5 so van die 3de versie af. En dis 'n eienaardigheid wat daar geskrywe staan. Daar staan geskrywe: salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. En nou sê ek dit sommer prontuit vandag vir die dis verwarrend, is dit nie? Want hoe kan iemand wat arm is van gees die koninkryk beerwe? Het Messia nie gesê dat die gees van hierdie wêreld het nie deel aan hom gesê? Dan sou hy in die bergpredikasie gesê het: salig is die wat arm is aan die gees van hierdie wêreld, want aan hulle behoort die koninkryk. Is dit nie in lyn met die weg en die waarheid en die ewige lewe? Nou maak hom reg, moenie sukkel nie. En as jy nou daar skryf, Vader gaan glimlag daaroor. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos. Weet jy waaroor treur ons? Ons treur oor die koninkryk wat nie sigbaar word nie. Ons treur oor ons boeties en sissies wat nie vanmôre hier is nie. Ons het 'n klomp goed waaroor ons treur, dat sy majesteit die ene week vanmôre aan die voorhou as die weg en die waarheid en die ewige lewe. Hy sê: ek sal jou troos. Aanvaar jy dit? Nou sit die blydskap op jou gesig nie daaroor. Hy gaan jou troos. En hoe troos hy jou? Hy troos jou met krag. Hy troos jou met wysheid. Hy troos jou met 'n salwing. Hoe? Sodat jy binne in hierdie koninkryk 'n aktiwiteit word wat nie gestop kan word nie. Kom ons praat ons 'n bietjie verder. Salig is die sagmoediges. Nou jy met 'n sagmoedige verstaan. Sag, maar moedig. Weet jy wat beteken dit? Weet jy wat beteken dit? Jy weet nie. Ek gaan sag met jou wees, omdat ek weet dat jy in verwarring is. Maar ek gaan moedig wees om jou aan die hand te vat en jou hiernatoe te bring, want my koning het so gesê. Nie lekker? Dat is. En hoor nou hier, want hulle sal die aarde beerwe. En daar klap ek my hand, ek sê: Vader, prys die kosbare naam. Ek hoor twee goed hier. Omdat ons arm is aan die gees van die wêreld, gaan ons die koninkryk beerwe. En omdat ons sagmoedig is, gaan ons sommer die aarde ook beerwe. Dis 'n dubbele erfporsie. Halleluja. Wie kan dit verwag het? En dit is alles in die predikasie opgeneem. Vir wie? Vir jou en vir my, om die natuur van die Allerhoogste in sy passievolheid te kan verstaan. Vers 6 sê: salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Jy hoor nie, hy sê sal. Nou vra ek vanmôre, hierdie ouetjies wat hier sit vir die koninkryk in hul binnekant het, dors u waarlik, dors u, is u honger en dors na geregtigheid, maar natuurlik, want ons kan hierdie ongeregtigheid nie meer hier buite hanteer nie. Maar hier sit hulle by mekaar, hoekom? Want hulle het 'n honger en 'n dors na geregtigheid. En hoor wat sê sy majesteit, want hulle sal versadig word. Met wat? Met geregtigheid. Met wat anders? Want dit is waarna ons honger en dors. Is dit nie? Dat is hy. En nou kyk julle my aan. Soos 'n jong plaasboer na 'n nuwe plakkerskamp. Ek praat met jou. Weet jy wie jy? Die Elohim het jou by jou naam. Weet jy wat sê hy? Jy is myne. Jy is myne. Hoe groot is so 'n aankondiging?
Zo groot. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Ons kan 'n lang storie daaroor maak, want die tyd het ons uitgeloop. Weet jy wat is barmhartig? Die barmhartige Samaritaan is Messia Yeshua. Hy beduie vir ons, wat is barmhartigheid? Die Adam lê langs die pad. Hy's gevond, hy's kaal, hy's gestroop. Hy kan hom nie meer help nie. Dan kom hy's die barmhartige Samaritaan. Wat doen hy? Sy barmhartigheid skop in. Sy barmhartigheid gaan af. Sy barmhartigheid maak die wonde skoon. Sy barmhartigheid salf die wonde. Sy barmhartigheid verbind die wonde. Sy barmhartigheid tel hom op. Sy barmhartigheid vat hom na die herberg toe. Amen. Iemand in wie die koninkryk brand kan nie anders optree as net so nie. Hy daar passief vol. Hy laat hom op die stuit nie. Hy betaal sommer vooruit vir 2 dae, 2000 jaar. En toe sê hy, dit te min is, as ek terugkom, sal ek dit ook betaal. Hoekom ywer ons dan nie? Hoekom ywer ons dan nie? Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal Elohim sien. Geliefdes, hoor my hart vanmôre as ek tot u pleit. Hier is die antwoord, wanneer jy rein van hart is, sal jou oë die Elohim sien. Hy het so gesê. Nou kom glo ons hom nie. Ek weet, hierdie volk, die beide, hulle kan 'n wyntjie skink, mekaar aan 'n goed doen. Van hulle gaan so te kere wil vir die nageslag nie 'n druppel oorlos nie. Maar ek sê nou vanmôre, kom ons los alles. Kom. Wat 'n groter bate kan aan jou lewe wees, net om te kan loop sê, ek is deur die Elohim geroep, by my naam, ek behoort aan hom. Wat is groter as dit? En dan maak ons binnekant rein, en ons maak ons harte rein, want ek wil die hande hê vanmôre. Wie is net soos ek begeerig om hom met my oë te kan sien? Wie is so begeerig? Prys hom! Daar's niemand wat dit begeer nie, maar kom ons begin dan vanmôre, dan maak ons die harte rein. Rein! Salig is die vredemakers, maar jy moet nou oppas, is nie dieselfde vredemakers wat hy met sy sweep uit die tempel uitgepoeler het nie. Hierdie vredemakers is die vredemakers wat hier werk om die onvrede wat tussen vader en sy seuns en dogters se komme uit te haal. Hulle is die ware vredemakers. Ek vra net vanmôre, voel jy nie ook so, voel jy nie vanmôre opgewonde om te sê, ek wil so 'n vredemaker word nie. Want dan gaan die volk terugkeer na die bedoeling by Vader. Want wat sê hy? Hy sê hierdie vredemaker word genoem die kinders van die Elohim. Vat hierdie ou teksversie saam. Vers 10. Salig is die wat vervolg word. Dis nie lekker nie. Dis nie lekker. Hy sê maar salig is hulle. Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Hoe klink dit? Maar nou nie vir moeilikheid soek nie. Maar die Elohim sê, as jy vervolg word terwille van my, hou op om aan die vervolging te dink. Dink daaraan, jy is die koninkryk. Hoe klink hy? Ja, aangenaam, passievol, heerlik. Vers 11, salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Wie het so getuienis? Ek het. Is daar nog mense wat saam met so getuienis het? Valse goed wat teen ons gespreek word. Hoor wat sê sy majesteit in vers 11, salig is hulle wanneer die mense so doen. Salig. En dan kom ons by vers 12. Dit is my afsluit gedeelte vanmôre. Hoor wat sê hy.
Verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele. Waar is die blydskap? Halleluja. Hoekom val die stoele nie? Hoekom spring 'n gemeente nie op? Wat is groter as dit om te hoor? Salig is julle, want julle loon is groot in die hemele. Is dit nie groot? Is dit nie kosbaar nie? Is dit nie passie nie? Is dit nie volmaakte liefde wat dit spreek nie? Vat hier ene, hy is so 2 teksversies, Amos 8 vers 11, wat jy baie goed ken. Amos 8 vers 11, kyk daar kom daar, spreek sy majesteit, dat ek 'n honger in die land sal stuur. Nie 'n honger na brood nie, en nie 'n dors na water nie, maar na die woorde van Elohim te kan hoor. Daar gaan 'n dors kom om sy woorde te hoor. Nie 'n dors na water nie, en nie 'n honger na brood nie, maar 'n honger en 'n dors. 'n Honger en 'n dors om sy woorde te hoor in die ingange van my oor, tot diep in die ingange en die platforms van my siel, waar ek die Elohim se woorde kan hoor. Daar is niks so passievol, daar is niks so groot as dit nie. Amen. Hy het 'n waarborg gesê, as jy dan kom sulke dae, ek gaan so honger stuur, prys op die majesteit, ons wag vir daardie dag. Hoe kosbaar en hoe heerlik is dit nie. Die enetjie wat ek mee afsluit is Johannes 6 vers 35. En dan dink jy vanmôre as jy uitstap uit hierdie plek uit, en jy wat na sy natuur geskape is, jy wat die koninkryk binne in jou dra, dan dink jy 'n bietjie oor hierdie ene, Johannes 6 35. Maak dit jou passie. Messias sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Hulle hoef nie te honger en te dors nie. Hulle hoef nie. Want as jy hom het jy die brood van die lewe, waarvan jy tot in ewigheid nooit meer sal honger of dors word nie. En dan sê hy sê, en wie my glo, ek tog vra dat jy ophou om in hom te glo, asseblief. Begin om te glo, want my woorde sal bly staan tot in ewigheid. Ons glo elke woord dat hy spreek, want hy is die koning van die koninkryk wat in my is. Amen.